Welkom bij nog een aflevering van Vier Bevonk. Vandaag gaan ons bietjie kyk na die gecamoufleerde houtbron. Houtbron nummer 2 wat ons wil bespreek, en dit is die briket. Zwart, rond, maar ons weet niemand wat die binnen aangaan. Dit is ook om ek praat van een gecamoufleerde hittebron. Goed, wat net interessante inlichting is, die Amerikas het in 1997 volgens hulle Barbecue Industry Association 8083,748 ton brikette verkoop. Nou, dit is amper 20 jaar terug. En dit is een ongelooflik hoeveelheid brikette, en die Amerikaners is lief om hulle brikette te gebruik. Waar kom brikette vandaan? Rondom die 1920s het Henry Ford, wat die Ford motor ontwikkel en ontwerp het, het hy een probleem gehad met al sy oorskot houtsaagsels en hout, en hy het besluit om dit te verander in iets wat hy kan gebruik. Hy het die brikette ontwerp. Goed, net bietjie inligting wat belangrik is. Ek het nie daarvan geweet nie, en dit was nou nogal vir my heel interessant. Kom ons kyk na 'n briket. Waarvan word hy gemaak? En dis hoekom ek sê, dis die gecamoufleerde deel wat ons nie veel van weet nie. Eerstens het jy 'n hittebron binne in hierdie oukie nodig. En dis gewoonlik houtskool, fyn gemaalde charcoal wat hulle gebruik, dis wat die hittebron gegee. Dan die versneller binnen in hom nodig, wat hom bietjie aan die gang kry. Dis gewoonlik sodium nitrate of sodas, wat hom bietjie vinniger laat brand. Dan die wit as wat om hom vorm, dis niks anders as gewone kalk of kalksteen. Dit word bygevoeg in 'n 2% persentasie, om vir jou te sê, hoor jy, hierdie oukies is nou reg om te braai mee. Dan het jy jou bindmiddels, een van die beste bindmiddels volgens die inligting is stysel. Hulle gebruik mielie, hulle gebruik soms cement, hulle gebruik klei as 'n bindmiddel om die oukie saam te bind. En dit is een van my grootste probleme met ons toets, gaan ons later daarby kom. Dan, om hom te vorm, moet jy hom ergens in 'n pers druk, en daarvoor het hulle gewoonlik borax nodig as 'n drukpers smeermiddel om hom makliker oop te maak. En dan laastens het jy filler nodig om die gewig op te maak. En dis wat baie keer ons braaiers se grootste probleem is. Hoe minder houtskool daar is en hoe meer filler daar is, hoe swakker kool dit is. En die filler wat bygevoeg word is gewoonlik silica of klei of gewone grond. Goed, dit gee vir ons oor die algemeen 'n idee wat 'n briket is. En dit maak my bekommerd, want ewe skielik is elke ou wat 'n briket maak sy resep wat gaan bepaal wat ons kan gebruik en wat ons nie gebruik nie. Wat ek vandag gedoen het is, ek het 'n toets gedoen, nie net vandag nie, oor 'n hele paar dae. Ek is eintlik verbaas hoe lang so toets aanhou. Goed, kom ons kyk na die toets. Ons het eerstens 'n weaver gevat om die temperatuur oor die algemeen te beheer. Ons het al die toetse binne 3 grade gedoen, omdat ons dit regverdig vir almal wil maak. Die eerste ding, ons het die luggate aan die onderkant van die weaver omtrent so halfpad geopen. Ons het dan die beste 10 kole gekies. Dit aangesteek, vir 40 minute gelos om behoorlik uit te brand. En dan na 40 minute het ons die kole mooi te mekaar gesit en seker te maak dat dit die maksimum hitte veroorsaak. Ons het die rooster opgesit, ons het daarna 'n potjie opgesit, en dan het ons om
vir 10 minute gelos met die deksel op, ook weer eens die luggate so ongeveer halfpad oop en dan het ons dit vir 10 minute gelos en dan het ons met intervalle van 10 minute 4 lesings geneem en toe het ons dit vir 30 minute gelos en 'n finale lesing geneem. Na die finale lesing het ons ook 'n lesing van die kole self geneem om seker te maak wat die kole se hitte op daai stadium was. So met ander woorde, dis ongeveer 'n uur wat ons die kole blootgestel het aan die toets. Die ander baie belangrike ding, ons het die meting in die binnenkant van die pot geneem elke keer wanneer ons dit gedoen het. Met ander woorde, so in die middel, so die toets was constant dieselfde. Die ander deel van die toets wat vir ons belangrik was, ons het elke sak charcoal heeltemal uitgegooi in 'n houer en gekyk hoeveel van die charcoal kan ons gebruik om 'n brood te bak of iets wat jy 'n soliede kool wil hê. En daaruit het ons vir hulle 'n punt uit 10 gegee. Verder het ek net vir myself alles gevat en gaan kyk wat ek sal gebruik vir broodbak. In die linkerkant die wit emmertjie, wat ook 'n goeie idee is met 'n deksel as jy gaan kamp, om jou kole daarin te sit met 'n deksel, dan weet jy presies hoeveel kole het jy en hoeveel goed jy gaan bak op die van die dag. Jy kan sien die blou emmer is die een wat ek oor die algemeen vir braai sal gebruik, maar die witte sal ek weer bak of iets anders doen, want die kole was goed gevorm en dit sal my deur die braaiperiode vat. Goed, opsommend, net een paar dingetjies wat ek wil noem. Die producte wat ons getoets het, die rede vir die toets op daai spesifieke producte, dis producte wat in my woonarea algemeen beskikbaar is. Dit is vir my belangrik om dit net te noem. Daar was geen vooraf gereelde of beplande toetsing met alle producte nie, dis menslik onmoontlik op hierdie stadium, ons kan dit eendag probeer, as almal hulle producte vir ons stuur, kan ons dalk so toets doen. Maar op hierdie stadium was dit absoluut wat ek in my onmiddellike omgewing as beskikbaar gesien het. Die tweede belangrike ding is, nou dat jy die inligting het, ek kan nie vir jou sê wat en waar en hoe nie. Jy het die inligting, jy weet wat doen jy met jou kole. As jy doodgewoon wil braai daarmee, gaan al die producte dit 100% vir jou doen. Daar is nog steeds wat vir jou dalk 'n beter hitte genereer as van die ander, maar op die einde van die dag, dis jou keuse. Jy weet wat jou behoefte is. As dit gaan oor broodbak, of iets in die Weber gaar maak, soos 'n Karoo skaapboutjie, of daai verf skrop hoender wat jy by Tannie Hessie op die plaas gekry het, dan gaan ek baie ernstig kyk na sekere van die kole wat sy hitte baie langer hou. As ook om brood te bak, ek het nou so ruk terug een vlok met 'n brood gehad wat ek al baie gebak het en ek het later gedink ek het my touch verloor. Maar op die einde van die dag het ek agtergekom die kole se hitte het so gedegenereer dat dit my probleem was. So mense, geniet hom, dis 'n hittebron waar die Amerikaners baie na in die hart lê. Ons is houtmense oor die algemeen, maar 'n briket het sy plek in die samelewing. Hy is ideaal vir 'n Weber en broodbak en sulke goed. Hy braai ook nie sleg nie. Die hele ding gaan daaroor, dit hang af wat jou behoefte is. Goed, ek hoop julle het 'n bevonkte briket braai
volgen op. En op een later stadium gaan ons vir julle bietjie resepties gee met brikette, nie net broodbak nie, maar ander dinge wat dalk vir jou kan interesseer. Hê 'n bevonkte dag, hê 'n bevonkte week, hê 'n bevonkte tyd verder. Dankie.